Goeiedag Afrikaanse Christenvriende in Suid-Afrika en welkom terug bij mijn YouTube kanaal. Ik wil jullie zo graag uitnooi om te subscribe naar mijn kanaal en elke week als ons een nieuwe programma dan word jullie attent daarop gemaakt als jij dit gedoen het. En ik wil zo graag terugvoer van jullie krijgen, jullie belangstel. Dank je voor allemaal wat contact maak. Ik waardeer jullie inzetten ongelooflijk baie. Al verschil jullie van mij. Jullie is zo welkom om commentaar te los en ik zal proberen om commentaar te leveren, zoals wat ik tijd het daarvoor. Man, als je in die enige kerk in Zuid-Afrika is en je leest die couranten en beeld en kerkboorde en News 24, dan weet jullie, die afgelopen paar dagen was daar natuurlijk weer groot consternatie met een groot beraad bij Moreletta Park in die kerk. En daar was soveel courantberichte en in geest voel ik dat ik is daar bij jullie, omdat ik voor jullie zo lief is en soveel sympathie het met van mij. Behoudende christenvrienden wat bezorgd is, wat hulle kerk wil terugwen vir die evangelie, maar hulle is bekommerd en beswaard en hulle probeer plannen maak. Nou, ek het gedink om net een paar dagen te wachten dat die stof so bykie gaan lê, dat die mens verschillende stemmen hoor, en ek het sommer gedink om so een paar perspectieven met julle te deel. Dit gaan nie systematisch wees nie, dit gaan nie in een kerkordelike structuur uit ingesit word nie, maar dit is sommer net een klompie persoonlijke reflecties en indrukke. Ek is al 13 jaar in Engeland, ek was in Nederland voor een paar jaar, ek was daar een lector, toe ek my PhD gedoen het. In Engeland het ek klas gegee by een seculaire universiteit voor een klompie jare, ek het de tweede meestersgraad gaan doen by Durham Universiteit. So ek het eindelijk bij drie verschillende theologische tradities, theologische opleiding gekry en ook kon klas aanbied hier in Europa, wat een wonderlijke ervaring was. So, al die dinge bring hopelijk een paar verschillende perspectieven naar die tafel toe. En om eerlijk met jullie te wees, ek het my standpunt oor sekere goed verander die afgelopen paar jaren. As ons my boek vat, opgestaan wat in Suid-Afrika verskyn het in 2011, aan die einde van die boek, het ek met een positieve toon afgesluit. Ek het gesê basis dat omdat Jesus letterlijk opgestaan het uit die dood, kan die Here herleving bring en die Here kan weer nieuwe hoop bring. Ek het my standpunt daaroor verander, nadat ek weer gaan worstel het met die Nieuwe Testament en die Bijbel gelees het, oor om jouself los te maak van een kerk wat binnenin die kern van sy synodes die gezag van die skrif ontken. In elk geval, so, ek het hier een paar groeifases ook gegaan in die proces. Dis een ding. Een volgende ding wat ek sommer dadelijk kan dink is, ek besef dit, dat daar is een klomp NG predikante wat glad nie enige ooghare vir my het nie. Hulle hou nie van my nie, hulle dink ek is verskriklik eensydig en een klomp dinge. En ek wil julle een voorbeeld gee daarvan. Ek praat met een NG predikant wat nooit hierdie boek gelees het van my nie. Ek vraag vir hom so tyd terug, hoor nie, maar het jy my boek gelees? Toe sê hy vir my nie, hy het hom nie gelees nie, want Kobus Gerber het vir hom gesê, o nee, jy weet nie, jy kan hom nie vertrou nie, hy is oneerlik en so aan. Saak afgehandel. Hy het nie gelees nie. En toe het hierdie predikant die boek gevat en hom in detail weer gelees en nadat hy klaar gelees het, toe kontak hy my en sê, maar hoor hy, nou verstaan hy wat het aangegaan die afgelopen 15 jaar in die kerk. En hy het vir my dankie gesê daarvoor. So ek wil jou uitnooi, al verskil jy met my, gaan lees hierdie boek. Hy is verniet beskikbaar in PDF op Academia, op my webtuiste. En jy gaan waarschijnlijk, as jy objectief lees, al verskil jy met my, gaan jy name kry van curatoriumlede, synode docente van Pretoria, Bloemfontein en die Kaap, wat allemaal in hierdie boek is, en wat betrokken was by onderzoeken en onskuldig bevinding van professore, en die name vind jy vandag nog in al die debatte, Laurens Bosman, James Kirkpatrick, André Bartlett, Julian Miller, Niels Niemand. Die name is allemaal in hierdie boek. Hulle was allemaal rolspelers by die dwaalleer controversie by tikkies. So ek wil julle nooi om dit te gaan lees. Dit is een volgende punt. Een volgende punt wat ek baie graag vir my behoudende christenvriende wil sê is, ek was een klompie maande terug in Suid-Afrika en ek verstaan julle bezorgdheid. Ek het een bekommernis oor van julle, dat ek het hier in Engeland ook gesien, daar is sekere
behoudende christene wat in hulle kerkverband sal bly, wat ook al gebeur. Want jy is so getrouwd met jou kerk, dit is so deel van jou identiteit as mens, jy wil dit nie opgee nie. En ek het begrip vir julle, want ek weet daar's van julle wat ook die ANC regering en die liberalisme wat daar aangaan. En julle voel julle julle land verloor. En nou wil hulle jou kerk ook van jou wegvat. So daar is daai subjektiviteit waar ons voel, weet jy, dis die laaste bietjie wat oor is van ons en ons kan dit nie prysgee nie. En daarom sal julle maar bly. So ek wil julle ook in hierdie gesprek innooi vandag en sê ons gaan allemaal voor die Here Jesus staan eendag. En dan gaan ek nie vir die Here sê, Here, maar ek het maar 'n kompromie aangegaan oor dit en dit en dit. Die Here gaan vir jou vra en vir my, verdie was jy getrou aan my. So dis 'n volgende punt wat ek dink belangrik is om te sê. 'n volgende ding is, ek dink dis ongelooflik belangrik om die groot prentjie te sien. En dat ons nie moet die mekaar raak oor nou 'n paar besluite en goedjies wat nou dadelik gebeur. Nie, hier is 'n baie lang geskiedenis in hierdie hele ding. En ek wil so 'n paar lyne vir julle net probeer trek om vir julle aan te toon hoe lank hierdie geskiedenis teruggaan. En of dit ons kan help om dan te verstaan waar ons vandag is in die NG Kerk oor hierdie hele saak van selfde geslag verhoudinge. So ek hier begin ek met 'n paar perspektiewe om dit met julle te deel. So in 2002 was daar nuwe aanstellings gemaak by die kweekskole in Suid-Afrika. En my verstaan is dat daar van daai tyd af het daar 'n doelbewuste strategie van die kuratoria en liberale professore en moderators begin ontwikkel waar meer progressiewe of meer liberale professore by die fakulteite aangestel word. Daar was een spesifieke geval waar daar twee predikante op 'n kortlys die laaste onderhoud toe nou mee hulle gevoer is deur die kuratorium. En die laaste vraag wat aan hierdie twee kandidate gevra was, wat is jou standpunt oor homoseksualiteit in die Bybel? En die een wat behoudend was, het nie die pos gekry nie, die een wat meer progressief was, het die pos gekry. En jy kan gaan kyk van daardie nuwe aanstelling. 2003, 2004, 2005, 6, 7, het hulle 'n baie groot meerderheid dosente aangestel wat selfde geslagverhoudings in die kerk wil goedkeur. Dit is 'n baie belangrike punt. Hoekom is dit so belangrik? Kom ons teken net 'n prentjie. Kom ons sê hier's Bloemfontein. Hier is Pretoria. En ons sê hier is Stellenbosch. So wat dit beteken, al die synodes van die NG Kerk, waar daar nou iemand op bekering kom in 'n gemeente, en dan na predikant toe gaan sê, ek het 'n roeping van die Here gekry om predikant te word. Waartoe word hulle gestuur? Hulle word na een van die drie kweekskole toe gestuur. So in Bloemfontein, kom ons sê, hulle stuur iemand, dan sê ons stuur iemand Bloemfontein toe, want Bloemfontein was bekend as die mees behoudende fakulteit. Daar het ons Profanie Snyman en ook Kobus Skuman en ook nou van die nuwer aanstellings waar hulle selfde geslagverhoudings binne in die kerk wil akkommodeer. En dis die behoudendste kweekskool. Pretoria en Stellenbosch is al langer as 'n dekade voor hulle ook progressief op daardie front. So wat dit beteken is, die enginekamer van 'n kerk as dit ware, daar waar die nuwe geslag predikante opgelei word, daar waar hulle geskool word en by Gamaliel se voete gaan sit om te leer hoe om die woord oop te breek vir die nuwe generasies, daar word hulle geleer dat selfde geslagverhoudings is Bybels regverdigbaar. En jy kan dit ook gaan toets en gaan kyk na die produkte wat uit die kweekskole kom. 'N groot meerderheid van daardie studente, wanneer hulle klaar deur hulle teologiese opleiding is, wil hierdie nuwe progressiewe standpunte in die kerk inbring. Dit is 'n baie belangrike ding om te verstaan. Hou ook in gedagte, toe ons studente was in 2001, 2003, daai tyd, toe het ons klagtes ingedien by die kuratorium oor homoseksualiteit.
James Kirkpatrick was op die komitee. Kobus Gerber was voorzitter. Dani Dreyer was ook daar geweest. Hulle het nie eers gereageer op daar die klagte wat ons ingedien het. En dis in 2003, 2002, 2003 al geweest. Ons praat van amper 20 jaar terug wat de curatoria nie eers gereageer het op een beswaar daarin. So wat sê dit? Dit sê eintlik dat hulle toe al reeds besluit het dat ons gaan binnen in ons kerk daar die standpunt aanvaar. Dit is nie dwaalleer meer nie. Dit is deel. Daar is nie meer kerkdiscipline daarin. En nou soos 20 jaar later, jullie verstaan hoe lang loop hierdie prentjie al tot waar ons nou is. En jy as gewone lidmaat sê miskien vir ons, maar Ferdy, ons het dit nie geweet nie. Ek weet van evangeliese predikante wat oor hoeveel jare gesê het, nee, ons dien die Here en ons wil nie betrokken raak by die synodes en hierdie goeders nie, ons werk vir die Here. En een klomp van hulle het nie besef wat aangaan werkelijk nie. Hulle vermoed, ons het met van hulle contact gehad, maar die ouwens het nie opgetree nie. En stelselmatig het die liberale professore curatoria meer en meer en meer veld begin wen, aanstellings gemaak in synodes, tot op die punt waar hulle nou eindelijk die kerk in een skaakmat posisie het. Nou, ek gaan iets daarover ook sê oor hierdie skaakmat posisie waar hulle nou is. Maar een volgende ding wat ook baie belangrijk is om te onthou is nou. Op een stadium, net voordat ons ook bedank het in die NG Kerk uit, het hulle toe besluit ook die, van die moderators, hulle wil alle predikante moet van nou af voortgesette theologische opleiding kry, so dat hulle soort van amper soos krediete kry, en nie, as jy dokter is, gaan jy op kursusse en jy krediete. Predikante moet dit kry. En wat het hulle gedoen? Hulle het spiritualiteit retreats gereel, Malan Nelvat elke jaar klomp jong dominees Amerika toe op studietoure, in die Kaap het jy speciale retreats wat die synode van Suid- en Wes-Kaapland aanbied. Braam Hannekom, hulle bende toe, was betrokken by die goeders. In Pretoria het jy verskillende, André Bartlett is seker nou betrokken ook by die goeders. In die Vrystaat het jy ook hierdie spiritualiteitsretreat gehad. Wie bied daar die voortgesette opleiding aan? Die meeste van jou is die professore. So wat jy ook gesien gebeur het, is oor die afgelope klompie jare, het jy gekry dat behoudende predikant het meer verward begin raak. Nie omdat die skrif nou skielik nie meer helder en duidelik daarover is nie. Ek ken van hierdie ouens, van hulle het pelle gemaak met die docenten, hulle is ingetrek, ons geef ek hier vir jou een navorsingsfonds, een beurs, dan kom doen jy een verdere studie by my, hulle maak pelle, hulle maak buddies, ek ken het, ek ken die guy met hulle jol. Ek het ook in oorsee gesien, as ons conferenties reel, en jy maak pelle met die ouwens, en jy het lekker kaas en wijn om die ouwens gemakkelijk te laat voel, en hulle weet hoe om die spel te speel. Ek praat by voorbeeld, kom ek gee een voorbeeld. Ek praat met die dominee, jonger as ek, in een gemeente een klompe jare terug. En daar was meer liberale predikante in hierdie gemeente. Hy was die jeugpredikant, hy was behoudend. En toe sê hy vir my, dat as die gemeente selfde geslagverhoudings gaan aanvaar, sal hy moet loop. Want dit is teen sy verstand van die skrif. En uiteindelik toe aanvaar die gemeente dit. Een van die predikante is nou in een senior pos in die kerk. En hy het toe geskuif na 'n meer behoudende gemeente toe. Paar jaar terug toe hou hierdie gemeente 'n konferensie en hulle nooi André Bartlett en 'n paar ander ouens om oor seksualiteit te kom praat. Ek praat met hierdie ou toe hulle dit reël en hy sê toe vir my, hoorie, maar hy het intussen nou sy standpunt verander, want hy het nou intussen geskeides getrou en is nie meer so eenvoudig nie. Verlede week praat iemand met my van die gemeente wat sê dat van die ander leraars in hierdie gemeente het vrymesselaars geword. En hulle het amptelik nou hulle standpunt verander oor homoseksualiteit. Nou goed, ek kan dit nie bevestig, die ding van die vrymesselaars nie. Dis iemand wat my net gebel het en vir my dit vertel het. Die punt wat ek hiermee wil illustreer is, dat van hierdie dominees wat nou verward is en wat nou maar besluit om te bly, is beïnvloed deur persone in senior posisies die afgelope klompie jare. So dit is een volgende ding wat baie belangrijk is om in gedachte te hou, soos wat ons oor hierdie dinge gesels. Nou, een volgende ding wat nou ons miskien bietjie oor kan gesels is die beraad wat daar nou by Morlette Park was en die verskillende moontlikhede van hoe om nou vorentoe te gaan. Nou, daar het soveel berigte verskyn. Ek sal net een ding sê van een van die persone wat betrokke was by hierdie al die verrigtinge. Een predikant, wat ek persoonlik ken, wat
vir Andre Bartlett ondersteun het toe hy aangestel is by Tikkies. Selfs nadat Andre Bartlett 'n boek geskryf het waar hy selfde geslagverhoudings regverdig. Hierdie predikant het in die openbaar behoudende Christene aangevat oor die liggaamlike opstanding van Jesus. Tot vandag toe nog nooit om verskoning gevra daarvoor voor nie. En die persoon het intussen sy standpunt verander. Wat fantasties is as dit kom oor selfde geslagverhoudings en so aan. Maar dan word daar ook nou gesê dat ons wil nie kerkskering doen nie, ons wil nou binnen die kerk probeer bly en nou verskillende moontlikhede bespreek. Nou goed, hulle het 'n klomp moontlikhede bespreek. Die bottom line is eintlik dat as 'n gemeente wil wegbreek van die NG Kerk, sit hulle met die probleem dat 100% van die kerk moet saamloop. Anders word die kerk gebou die synodiese eiendom. Dit is 'n realiteit. Dis hoe die kerk oor geskryf was en dis 'n probleem waarmee hulle sit. Die tweede probleem word opgesom deur 'n paar predikante. Ek sien Dominee Chris Simon het 'n uitstekende stuk daaroor geskrywe. En daar is ook 'n lidmaat by Moretta Park wat oor hierdie saak gepraat het. Die probleem is, jy kan jou losmaak van die algemene synode. Kom ons sê Oost-Transvaal synode, maak hulle los. Dan sit jy nog steeds binne in Oost-Transvaal met die ring van Elardus Park, waar Elardus Park NG gemeente alreeds selfde geslagverhoudings toepas. Hulle is reg langs Moretta Park. So jy sit nog steeds met die probleem dat daai synode is alreeds beïnvloed deur 'n klomp liberales en daar's teoloog van die fakulteit wat daar is. Ek weet dit is verskriklik swaar vir julle ouens om dit te hoor. Maar ek en my gesin het bedank uit die NG Kerk in 2007. En die hoofrede hoekom ons bedank het, ons het gesien dat ons die kerk gaan nie meer omgekeer kan word nie. En toe hulle by 2007 die oor seksualiteit, die algemene sê dat hulle verwerp promiscue seksuele verhoudings. Toe het ons al klaar gesien dat ouens soos Andre Bartlett hulle gebruik daai goedkeuring van die synode om alreeds selfde geslagverhoudinge in die kerk toe te laat. En hulle het dit gedoen. En ons het geweet hulle doen dit. Die ouens het allemaal geweet dit is wat gebeur. Maar die ouens wil so lank as moontlik in die kerk bly. En op die einde van die dag, dink ek, as ek alles in oënskou neem, dan dink ek, het ons by 'n punt gekom, waar die strategie wat ouens soos Thomas Oudin probeer het om van binne af die kerk te verander, het nie gewerk nie. Selfs die Methodiste kerk waarin Thomas Oudin is, is nou besig om te skeur teologies, nie net teologies nie, struktureel. Gretchen Machen het uiteindelik Princeton gelos toe die PCUSA liberaal geword het. Hy het weggebreek en hy het Westminster Theological Seminary gaan begin. So kom ek sluit af vandag en ek wil graag hier 'n gedeelte lees van 'n stuk wat Dominee Chris Simon uit Kaapstad geskryf het, wat ek dink wat baie, baie mooi vasvat, wat eintlik die kern van die krisis is wat nou tans aan die gang is. So kom ek lees 3 paragrawe. So luister mooi na wat hy hier skryf. Ten diepste toe hou die onbybelse strukture van die hiërargiese synodale kerkregeringsstelsel gemeentes wat aan die woord gehoorsaam wil wees in 'n skaakmat posisie. En die synodaal gesindes, daai predikante oor al die synodes, weet dit maar te goed. Hulle stuur hulle min aan doelerende gemeentes. Doelerend is gemeentes wat heil, wat hulle synodale bydraes terughou. Hulle weet dat, selfs al breek sommige synodes hulle band met die algemene synode, daar so 'n groot persentasie synodaal gesindes binne elke synode is, dat die besluit gou weer omgekeer kan word, of dat die stryd binne so 'n synode ad infinitum sal voortduur. Wat sê jy? Dit is baie belangrik. Die liberaliste het so ver veld gewen. Dink mooi terug aan sedert 2002-2003, aanstellingsfakulteite, moderators, synodeleiers, nuwe professore wat aangestel is, voortgesette teologiese opleiding. Dis wat hy bedoel, hulle het reg oor die land soveel aanstellings gemaak en hulle so onmisbaar in die kerk gemaak.
Hulle weet ook dat geen gemeente in staat is om uit die kerkverband te tree nie, want daarvoor is die toestemming van elke ingeskrewe lidmaat nodig. Nou, wat betekent dit? Als daar één lidmaat is wat weier om uit te gaan, dan word die kerkgebou die eiendom van die synode. Dis skaakmat wat dit betref, verstaan julle? In elke gemeente is daar lidmate wat nie graag sal wil gaan nie. Nou, hier is die laaste paragraaf. Hy sê nog een paar ander goed, maar ek denk hierdie is ook vir jou en my as behoudende Christene een van die kernbelangrike dinge in hierdie hele gesprek. Een van die grootste probleme is en bly dat gemeentelede nie altyd die erns van die saak verstaan nie en dis nie aangevuur voel om deel te wees van een oplossing nie. Meeste lidmate is blykbaar min bekommerd oor wat in die kerkverband aangaan. Omdat julle ook begin het, ook gesê het, ek ervaar daar is Afrikaanse NG kerk lidmate wat ongeag in die kerk sal bly. Hulle soek 'n kerk, hulle soek iemand wat hulle kan trou en wat hulle kinders kan doop en wat hulle kan begrawe. En daar die gom is hulle identiteit wat inverweef is met die NG kerk. Wanneer daar gestem moet word oor byvoorbeeld uittreë uit die kerkverband, stem hulle daarteen op grond van sentiment of traditie en nie omdat hulle getrou aan die waarheid gaan bly. My vriend, ek wil jou uitnooi om oor hierdie sake te gaan bid en dat die Here vir jou gaan oortuig om 'n besluit te maak ter wille van jou en my kinders en ons nageslagte. Dat wanneer ons lank al dood is, dat ons kleinkinders gaan sê, papa en mama, dankie dat julle bereid was om verguis te word, om op te staan vir die Here Jesus, tot die eer van God. Dankie vir die saamkuier. Ek weet, dit was bietjie lang vandag. Dankie dat julle deur geluister het. Julle is so welkom om kommentaar te los. Lekker week vir jou. Totsiens.